Kan. Okay. Net gestop share en vinnig met julle gesels. So, ons sit nou in hierdie onsekere tye, niemand weet regtig van die skool gaan oop gaan nie. Ons het besluit om ons opleiding online te skuif en dit het net wêrelde vir ons oopgemaak. Is iets wat ons nou definitief in die toekoms gaan doen. Ons het gewoonlik gery van dorp tot dorp. En ons weet wanneer dit kom by sport en by ander buitemuurse aktiwiteite, dan is dit so moeilik om 'n tyd geleef te kry om al die onderwysers te pas. So hierdie maak eintlik dit vir ons oop om almal te bereik tot op die uithoeke van die aardbol. Ons het mense van ander lande vandag hierso. En dis exciting. En ek is regtig opgewonde om hierdie opleiding geleentheid saam met julle te geniet. En dan gaan ons nou oorgaan nou my Zoom dokument. So ek gaan net 'n paar goedjies vir julle glim. Ek hoor dis 'n mooi Afrikaanse woord vir highlight en dan kan ons 'n bietjie gesels daarna oor sekuriteit. OK, goed. Ek gaan nou begin stadiger praat. Ek weet, ek hoor al my vrou sê, praat stadiger. Ek gaan nie nou julle as julle julle hande opsteek kan antwoord nie en ook nie nou die chats nie. Ek sal 10 minute los na die tyd om belangrike vrae te antwoord. Okay, goed, ek kan dit hier toemaak. Okay, so ek het vir 'n beginner gids wat ek dan met julle sal deel op daardie portaal. En ek het maar net die woorde gaan definieer soos wat Zoom dit definieer en dan die Afrikaanse ooreenstemmende woord daarmee. En dankie my kollegas wat my gehelp het taalversorg. Ek waardeer dit werklik. Ek het dan hierso vir julle gewys hoe om Zoom af te laai. So daar's baie vrae oor is Zoom gratis, hoe werk dit ensovoort. So die gasheer, die host van die meeting of van die webinar, hy moet die lisensie hê. Of sy. Die toeskouers, die deelnemers, die mense wat net inteken, hoef nie die betaalde lisensies te hê nie. So meeste van julle het die gratis lisensie of die gratis pakket en dis kan jy op my lisensie aanhak. Maar jy moet net 'n Zoom rekening hê. So dit is nie nodig om te betaal nie. Die gratis een is heeltemal voldoende vir 'n onderwyser les, want die gratis ene kan tot 40 minute wat jy kan stream en hy kan tot en met 100 kinders vat. En ons min skole met meer as 100 kinders in 'n klas. So ek sal nie aanraai dat jy betaal nie behalwe as jy sekere van die funksionaliteite wat ek vandag vir julle gaan wys wil dan beskikbaar maak. Dan is die volgende opsie is die Pro pakket wat dan $19 is. Moet dit nie nou koop nie. Ons rand dollar is bietjie sleg, so dit jy betaal bietjie duurder. Maar ek sou voorstel dat jy vir nou die 40 minute een doen. Dan wat gebeur is wanneer jou les se tyd uithardloop, dan skep jy net 'n nuwe een en die kinders gaan net weer aan. Jy stuur dan net weer 'n skakel. Okay, so wanneer jy dan Zoom afgelaai het en jy het jou profiel geregistreer, dan is hierdie die landingsblad waarop jy kom. So jy het die oranje deel wat jy 'n nuwe meeting maak. Jy het nommer 2 waar jy meeting skeduleer. So ek gaan die Engelse Zoom terminologie gebruik. So jy skeduleer byvoorbeeld 2:00 donderdagmiddag en jy kan dit alles in jou dagboek sit sodat jou Zoom meetings nie te mekaar raak nie. Wanneer jy genooi word, kan jy op join klik. En dan as jy byvoorbeeld net jou skerm wil deel met kinders of met ouers of met iemand, dan sal jy op 4 klik. En dan daarbo het ons home tab, chat tab. Ek gebruik hom glad nie, ek gebruik eerder WhatsApp. By meetings sien jy alles wat reeds geskeduleer is. En dan contacts is almal wat in jou Zoom contact lys is. OK, so wanneer jy nou 'n nuwe meeting maak. So ons praat vandag oor meetings en nie oor webinare nie. Want meeste van julle gaan meetings maak en nie webinare nie. Webinare is onnodige geld en dit is overkill. So dit is nie nodig. Jy as 'n onderwyser kan heeltemal doen wat jy moet doen met net die gewone gratis pakket. Okay, nou het ek in hierdie dokument het ek elkeen van die tabs daaronder het ek gaan nommer. Nou, byvoorbeeld as jy voor 7 April op Zoom was, dan sou daai tab heeltemal anders gelyk het. En dit is die lekker ding, maar ook die vrees aanjaande ding van internet applikasies, is
dit verander constant. So jy gaan die hele tijd up-to-date moet bly. En jy moet die hele tijd die nietste weergawe van Zoom hê. Omrede Zoom constant bezig is om die innoverende kyberkrakers, dis die mooie Afrikaans het ek gehoor vir hackers, om hulle te stop. Jy sal hulle nooit volledig kan stop nie, want dit is die internet, maar jy kan elke keer wanneer hulle een gat maak, kan jy die gat toemaak, en dan kan jy ook proactief sekere goedjies inbou, om seker te maak, dit is vir hulle so moeilik as moontlik, dat hulle eerder ophou. Goed, so nou het ek elke een van daardie ikone het ek gaan beskryf en vir jou mooi verduidelik wat hulle doen. Nou, een van die groot goeders wat jou kinders vir jou gaan sê is, juffrou, kan jy nie hoor nie, of kan jy nie sien nie, of meneer, en dan is het gewoonlik nommer 1 of nommer 2, waar hulle dan nie klank geselekteer het. Hulle het nie by verstek ingeteken en gesê join with computer audio. En dit is nogal eindelijk een groot probleem, want nou moet jy vir hulle verduidelik, maar hulle kan jy nie hoor nie, so dan moet jy op die foon klim. Dis ook om ek gereeld eerst toetsessies hou voor een webinar, so dat jylle kan seker maak, jylle kan my hoor en my sien. So daar verduidelik ek dit vir jylle. Dan, baie belangrik, en ek gaan net vinnig ook weer daaraan raak. So wat in Singapore gebeur het en wat jylle nou in die nuus lees, is hulle noem het Zoom bombing. So dis mense wat jou Zoom meeting ID in die hande kry. Dis ook om jylle sal sien, ek het ook nie vir jylle meeting ID gestuur nie. Want die meeting ID kan rondgestuur word en dan kan ongewenste personeel dit kry. Ek het laat julle registreer en so het jy, toe jy geregistreer het, 'n unieke skakel gekry. So jy kan die skakel nie hergebruik. En dit maak het bietjie moeiliker vir 'n kyberkraker om in te kom. Goed, en dan wanneer jy nou jou meeting sou begin, dan sou ek so 5-6 minute gegee het, dan lok ek om. En die rede kom ek lok, is eerstens, kinders moet weet, die is soos een gewone klas, jy kom nie laat nie, en tweedens, jy kan nie kom en gaan soos jy wil nie, en tweedens is die groot ding, daar kan nou nie meer ongewenste mense inkom nie, jou meeting is nou veilig, en dit is een van die nieuwe sekuriteit goedjies wat Zoom ingebou. Dan die enable waiting room het altyd aanwees, al wat dit is, is meeste van julle het gesien, voordat ek op was as die webinar, het julle allemaal of een boodskap gekry wat gesê het, waiting for the host to join, of the host is in another meeting, of iets soos dit. Met ander woorde, hierdie kinders kan nou nie voor die tyd interaksie het met mekaar nie. Denk gou so daaraan, as jy uit jou klas uitloop, want jy is deur die hoof geroep, oor die intercom vir een of ander ding, dit gebeur, as jy nie een waiting room het nie, is dit soos een klaskamer sonder onderwyser. Dit is oop vir chaos. In die chats kan kinders leers ronddeel, hulle kan boelie, hulle kan afknou, dit is soveel goeikies wat hulle kan doen, as jy nie die waiting room het nie. Maar as jy die waiting room aansit, beteken dat die kinders kan eers inkom in die klaskamer, as jy in die klaskamer is. Goed, so die metafoor wat ek gebruik vir een meeting, is dieselfde as een klaskamer. Goed, een webinar wat ek nou het, is typies soos een salperiode, waar jylle allemaal sit, jylle kyk nie vir mekaar nie, jylle kyk net vir die spreker. Ok, nou sê jylle sien, ek het ook dit aangesit, dat ek moet jou admit voordat jy inkom. So hier so het my skoonsissies, ek het sommer laat sy saam speel, sy het op die skakel geklik wat ek vir haar gestuur het, en toe moet ek eers sê admit vir Simonie. So wanneer ek my klaslys het, en daar kom iemand op, wat nie op my klaslys is, nie beteken my kinders deel my skakel met ongewenste persone. En dit wil ons sê nie. So, daar is een bykie meer admin, maar dit maak het nog een bykie veiliger. Ok, goed. So dan kan ek hulle admit of nie, maar ek verduidelik het alles mooi in hierdie dokument. Dan, een van die vrae wat dinge al baie opgekom het is, in die ou Zoom was het baie makkelijk om jou meeting ID te sien en jou meeting password. En as jy die twee kan sien, dan beteken dit enig iemand kan dit sien, en mense kan dan jou meeting password en jou ID vat, en hulle kan dit versprei. Met ander woorde, jy gaan nooit weer een veilige klaskamer heen nie, want dan gaan altyd mense in kan kom wat nie daar hoort. Goed, maar nou die nieuwe Zoom, onder Manage Participants, sal jylle daar onder sien, is daar woordkies wat sê copy URL of copy invitation. Dit is nie meer fysisk sigtbaar nie, want jy wil nie, jy moet sigtbaar wees nie, want as die kinders dit in die hande kry, kan hulle dit met ander kinders deel. Goed, so, dan kopie jy dit net, en dan kan jy dit vir hulle WhatsApp, of jy kan dit vir hulle e-pos, of as jy een ander duideliker
of nou veiliger maniere kan dink om hierdie boodskap by hulle uit te kry, dalk deur hulle ouers. Goed, julle nou reeds die chat funksie ontdek. Jy kan kies of jy in hierdie chat funksie wil toelaat dat hulle leers met mekaar deel. Daar is voordele daaraan, maar daar is duidelik nadele daaraan. En jy kan ook die chat funksie aan en af sit. Maar chat is sinvol, vooral as jy in die klas een gesprek wil voer en jy wil jy kinders moet terugvoer gee. En onthou as ek sê in die klas bedoel ek in die meeting, met ander woorde die kinders is nie fisies voor jou nie, anders te vra jy hulle net van aangesig tot aangesig. Dan gesels ons vinnig oor die recording. Jy kan jou sessie na die tyd record. So een van die vrae wat gevra was, sê maar jy het 'n opname, hoe deel jy so groot video met die kinders? En dit is baie moeilik, want bandwydte is 'n beperking. So wat ek doen, is ek download die video en dan like het op YouTube. En dan stuur ek die YouTube skakel vir die kinders. Want met Vodacom en met party ander pakkette, kan jy speciale bijvoorbeeld YouTube bundels hê. En dan kan die kind op YouTube gaan, en hy kan jou les kyk. Maar jy kan in YouTube, as jy hom as unlisted upload, dan beteken dat ander mense kan dit nie kyk. Net die kinders vir wie jy die YouTube link stuur, kan dit kyk. Ek sal daar ook later een bietjie meer detail daarover sê, maar dit is nogal een sinvolle oplossing vir hoe om die video by hulle uit te kry. En dan, ek gaan dit nie nou sê hoe nie, want dit is bietjie kieberkrakerig, dan kan jy ook YouTube video's aflaai. So al wat ek gaan sê, dit is moontlik, so Google dit. So al wat ek gaan sê. Ok, die volgende funksie, en dit is seker vir my van die betaalde funksies die belangrikste. Ek gaan later nog bietjie meer detail daar sê, is die breakout rooms. So wanneer jy die $19 pakket het, dan gee hulle vir jou wegbreeklokale. En jy gaan aktiveer dit. Nou wat dit is, kom sê jy 20 kinders in jou virtuele klas, of jy het 'n meeting saam met die personeel, of enige iets waar jy wil hê die mense moet in groepe opdeel. Dan klik jy breakaway room en hy deel die mense in groepe op. Ek gaan later meer detail daar sê, maar dit is vir 'n klas opset. Ons gebruik dit by ons kerk sel, so ons allemaal kom by mekaar op een platform en dan deel ons op in breakaway rooms en dan na 15-20 minute kom ons allemaal weer terug en dan gee ons weer terugvoer. So dit is lekker. Dan het julle ook gesien, mens kan duimpies gooi en hande klap. Bietjie irriterend as die kinders dit ontdek die eerste keer, want dan is dit al wat hulle doen. Ok, so nummer 2, nou ek gaan net vannacht vir julle wys om 'n meeting te skeduleer. Dis nou punt 2, waar heel boe het ek hulle ons genommer 1, 2, 3, 4. So hoe skeduleer jy dit? Gee vir dit 'n sinvolle naam. So in die rechterkant het ek vir jou verduidelik, het dit genommer nummer 1, en dan het ek die verduideliking hier in die rechterkant gesit. Baie belangrik, sit eerder 'n meeting password in, sodat ongewenste mense nie net op 'n skakel kan klik nie, en dan daai password kan jy vir die kinders gee, en dan hulle vra om dit nie te deel nie. En dan kan jy dit ook in jou kalender stoor. En dan die oomblik wat jy gesê het, schedule, dan gaan hy vir jou link gee wat jy dan kan deel met die kinders. En dan net aan die onderkant, maak asseblief altyd advanced options oop. En maak seker dat mute participants on entry is aan en enable waiting room. Ons het bijvoorbeeld Sondag kerk gehad en hulle het nie, die persoon wat het gereël het nie gemute on entry nie. En dan is het chaos, want allemaal praat die hele tyd. En nie allemaal weet om hulle self te unmute nie ensovoorts. Hier is makkeliker, jy is in beheer, jy mute allemaal en jy unmute hulle soos wat jy goed dink. Ek dink dis brilliant. Ok. Nou, onder meetings, dit is nou die tab daarbo, gaan al jou meetings leef in die volgende ruk, en dan sal daar so, hierdie een is gewoonlik toe, dan staan daar show invitation, en as jy op jou klik, dan gaan hierdie oop. Nou, daai https://, daai hele ding kopieer jy tot aan die einde by T09, en jy stuur dit vir jou kinders, saam met die meeting ID en die password. Nou, daai S na HTTPS sê vir ons dit is secure. So dit is veilig. Dit beteken dat daardie gesprek of daardie meeting is nie oop vir die publiek nie. Dit is regtig veilig, jy kan dit vertrou. Ok, goed. So kom ons beweeg aan. So jy ontvang 'n vergaderingsskakel en vergadering ID en wagwoord. Partykeer is dit nie eers nodig. As ek Zoom oor naweek is om met my familie of kerkvriende of kollegas of wat ook al,
dan embed ek die password in die link, so dat mense nie die hele tyd die password hoef in te tik nie. En dit is een van die opties, ek sal julle net nou wys. Maar jy paste dan net daai hele link hierin. En dan sê jy net join. En dis so eenvoudig soos dit en hy neem jou. Maar baie belangrik, jy moet Zoom afgelaai het voor die tyd. Nommer 4, ek wil net my skerm deel met iemand. So, hier is sinvol, kom ons sê een van my collega's wat gebeur, vooral vir my hoe om iets te doen. Hoe kan jy vir ure en ure op die telefoon probeer verduidelik sonder 'n visuele koppelvlak? En dit is 'n bietjie van 'n uitdaging. Of jy kan sê, ok, gesit agter die rekenaar, ek gaan my skerm met jou deel, dan kyk jy wat ek doen, en as ons klaar is, dan probeer jy dit. Of jy kan dit vir die kinders met die kinders deel en sê, ok, kyk wat ek doen, en dan gaan probeer jy dit. So dit is eintlik baie sinvol, maar jy kan dit ook in 'n meeting doen, met video. Ok, nou gaan ons net vinnig bietjie meer detail oor die breakaway rooms, vir samenwerking gesels. So dit is nou net vir gelisensieerde mense. Nou as jy op jou online profiel met Zoom gaan, onder in-meeting advanced, so jylle sal sien, kom ek kyk het of ek kan skryf hier so, in-meeting advanced, is daar een optie wat sê breakaway room. Maak seker hy is getiek, dan sal hy onder op jou paneel verskyn. Ok, sodra hy geactiveer is en hy op jou paneel verskyn, dan tydens enige meeting, kan jy op hom klik, dan maak hy so paneeltjie oop. Ok, ek het nou net nie enige participants gehad nie, maar kom ons sê speel, ek het 20 daarin gehad. Dan sê ek, en hoeveel lokale wil ek hê die mense moet opbreek? So hoeveel groepies wil ek hê moet groepbespreking doen oor 'n sekere tema? Hou jou groepies klein, 5 en minder is sinvol. Meer as dit is dit al klaar eindelik 'n hele nuwe meeting. En dan kan jy kies, hy gaan hulle lik raak, skommel, so hy gaan nie bevooroordelend wees en sekere mense by sekere mense groepeer nie. Ek hou daarvan om met manually te doen, want dan kan ek kies. En ek sit gewoonlik, en navorsing sê dit ook, so jy sit gewoonlik of sterk en swak in 'n groep, of middelmatig en middelmatig. Maar die oomblik wat jy middelmatig en swak sit, daar hulle is te naby aan mekaar, so net een van hulle gaan dan die stuur neem. En middelmatig en hoog gaan ook net een van die stuur neem. Waar met middelmaat, met hoog en laag, al vat hoog die stuur, gaan laag nog steeds iets leer. Ek hoop daai maak sin, ek het dalk nog baie sleg verduidelik, jammer. En ek wil nie sê kinders is laag, middelmatig of hoog nie, maar julle verstaan wat ek bedoel. So dan groepeer ek my kinders, soos wat ek goed dink, en ek create dan die room. So dan klik ek op hierdie blokkie. En as ek op hom geklik het, dan gaan die volgende blokkie oopgaan. En dan as ek op assign klik, dan gaan al die name onder breakaway room gaan daar verskyn en onder breakout room 2 gaan daar verskyn. En ek kan hulle dan weer rondskuif as ek sou wil. Dit is so maklik soos drag and drop. En dan as ek op assign klik, dan gaan hulle in hulle eie vertrekke. Dan ek as gasheer, kan hulle nie meer sien nie. So hulle is nou in a sub-klas, binnen in hierdie groot klas. Nou is hulle in die virtuele ruimtes in hulle groepies van 5. En dan kan ek hieronder, by options kan ek die tyd verstel wat hulle in daardie gesprekke moet deel. So ek sit gewoonlik 10-15 minute en dan gee ek ook 'n 1 minuut warning. So hy gaan dan sê, 1 minute left en dan begin hy aftik. En dan na daai 15 minute, dan kom hulle allemaal weer terug. Ek kan hulle dan sien en dan het ek leiers geïdentificeer. Dan sê ek bijvoorbeeld, Gerard, so wat het jou groep gesê? Wat is 'n funksie? Goed. Nou kom ons gesels oor sekuriteit. Onthou as jy spesifieke vrae het wat jy wil hê ek moet adresseer, gaan na die Q&A toe. Ek gaan nie by die chats vrae beantwoord nie, want daar is al klaar meer as 1000. Ok, so wat moet ek doen as gasheer ten opsigte van sekuriteit? So gasheer, jy het die meeting, het jy geskep. Ok. Maak seker alle vergaderings wat jy skep vir eise wagwoord. En nou het ek vir julle omtrent 11 punte hierso gegee, gaan lees gereeld deur dit. Ek wil net hierdie enetjie, dit is so moeilik. En ek dink meeste van julle het dit al reeds gedoen. Neem 'n screenshot van hierdie meeting, jy post dit op sosiale media, ensovoort. Daar kan moeilikheid inkom, wanneer jy nie almal wie op jou foto is, sy gesigte uitblur nie. Want ek bedoel, jy het nou iemand sy gesig op sosiale media geplaas, sonder hulle medewete, wat eintlik 'n offense is. En dan ook kan 'n cyberkraker sien, maar hier is iemand, wat dalk soft target is,
vir my om inligting te gaan fish en hy kan dan later probeer in die meetings inkom. So vir my dit om enige van hierdie Zoom meetings op jou Facebook te plaas. Dit is baie moeilik. Ek het dit self al gedoen, toe ek oor dit lees en die rationaal daarachter besef, toe sê ek soos, okay, dit maak 100% sin. Maak ook altyd seker, jou Zoom is op die heel nietste weergawe opgedateer, en dan, okay, nou gaan ons gesels oor die verstellings wat jy kan maak op jou Zoom. So wanneer jy op jou Zoom landingblad is, dis daarin wat ons heel in die begin gewys het, as jy op 'n landingsblad is, en jy klik op jou icoon hier so rechts, my net nou een fotoekie by, en jy gaan na My Profile, dan vat jy na webtuiste toe. En daar die webtuiste like so iets, ek denk myne is nou oop, so hier is my webtuiste, en net so maak dat jy nie my Zoom ID kan sien nie, want dit is gevaarlik, terwyl hy laai, ok, so op daar die webtuiste, dit is eintlik waar jy al die verstellings aan die agterkant maak. So die verstellings op die home screen met die vier icons wat ons in die begin van gepraat het, dit is nie voldoende nie. Daar is klomp verstellings in die agterkant wat eindelijk dit veilig of onveilig maak. Goed, so hier is ons verstellings. Ek gaan nou vinnig deur dit hardloop wanneer ek hierdie PDF oopmaak. Ok, so hier is die verstellings wat ek spesifiek wil hê indien julle kan dit op julle meeting sal maak. So as jy een spesifieke verstelling op meeting sal maak, dan gaan jy na die meeting tab toe en dan maak jy lys goedjies oop en dan moet jy die volgende settings moet jy gaan activeer of deactiveer. Join before host, ek sit dit gewoonlik af so dat die kinders nie voor die tyd daar kan rondspeel in my klaskamer. Dit is so goed, jy los jou klas oop tydens pauze. Nie een goeie idee nie. So ek sit altyd aan, require a password for instant meetings. Dan sit ek ook aan, require a password for personal meetings. So dit is maar net wanneer jy met 1-tot-1 met mense gesels. Ek sit altyd aan, mute participants upon entry. So al hierdie is in die dokument. So dan kan jy net jou verstellings gaan kyk, teenoor my verstellings, en dan kan jy gaan verander soos wat jy goed dink. Private chats sit ek af, met ander woorde, Jannie en Sunny, kan die liefdesbriefies vir mekaar stuur via die chat nie. Jy kan dit wat jy in die chat sit, sien allemaal. Nou hier is al net vir interessantheid, en daar is al mense gefire van besighede af, omdat hulle gedink het die chats wat hulle het is private. Maar die host, wanneer die chats download, dan sien hy al die chats. Hy sien die chats wat in private was en die wat nie in private was nie. En die collega's het sleg gepraat van die baas, wat in hierdie geval die host was, en toe hy die chats aflaai, toe sien hy dit en hulle is dismiss. So sê ook vir jou kinders, dalk moet jy nie eers vir hulle sê nie, jy kan hulle as jy hulle wil trap, ek dink is vieslik, maar sê vir jou kinders, alle chats op jou einde van die dag is sigbaar, of het nou private is of nie. File transfer, ek sit het af, ek wil nie jy kinders met dokumente rondstuur nie. Ek wil nie iemand anders met dokumente rondstuur nie, ek is die host, so as die dokumente rondgestuur moet word, sal ek het rondstuur. Jy wil soveel as moontlik beheer hou, want kinders en mense van die internet, sodra daar 'n hakplekkie is om beheer oor te neem, hou hulle daarvan om die system te typ. Dit is maar 'n tendens in die nuwe generasie. Ek sit ook hierdie feedback to Zoom, sit ek af, net vir ingeval Zoom inligting met derde partye sou wou deel. Hulle beloof dat hulle nie doen nie, maar net vir ingeval, so ek sit dit af. Dan co-host, ek sit dit aan. So, ek het nou nie vandag 'n co-host nie, gewoonlik sal ek 'n co-host het. So dit is iemand wat ek dan sê, okay, jy het dieselfde regte as ek. So jy mag ander deelnemers, kinders in hierdie meeting, dis soos jou klasleier, jy mag hulle stil maak, jy mag hulle verwyder, jy mag chats antwoord, jy mag goedjies doen wat ek wil doen, maar ek is nou te besig om te praat. So dis jou klasleier, ek sit hom altyd aan, ek sit polls aan, so gepraat van polls, ek gaan nou my polls launch, so julle allemaal gaan nou polls kry om te antwoord. Ek sit polls aan, so dit beteken, jy kan voor die tyd vraelyste gaan populeer, soos dat ek nou gepopuleer het, wat ek julle nou vraag.
En dan, dit is lekker om dan terugvoer te krijgen van die kinderse kant af. Ek sit screen sharing aan. Ek is nou bezig om te screen share. Met andere woorden, ek het twee skerms. Ek is bezig om my tweede skerm met julle te deel. Dit is baie krachtig, vooral wanneer het kom by lesse, maar ek laat net die huis te doen. As die kinders dit gaan begin doen, dan raak het chaos. Maar as jy een klein klas het en jy wil graag hê hulle moet ook hulle werk share, kan jy. Dan, allow removed participants to rejoin, sit ek af, want as ek een kind uit die klas uitgejaag het, uit die meeting uit dismiss het, dan wil ek jy moet terugkom. Want ek wil jy moet leer. Jy kan nie so optree in die meeting nie. Ons moet die kinders maar nuwe internet etiket leer. Ek sit breakaway room aan, dis wat ek net ook van gepraat het. Oh, hier is eindelijk amper die belangrikste. Far end camera control sit ek af. Want as dit aan is, dan kan jylle begin mekaar se webcameras aan en af sit. Dis vir kyberkraker useful, want dan kan hy begin rondspeel. En ons wil nie dit heen nie. Ons wil nie iemand anders te moet deur jou camera kan kyk wat in jou huis aangaan nie. Ok, so, sit dit af. As jy nergens anders wil luister nie, luister net hier. Ok, sit dit af. Sit altyd een wachtkamer aan, so dat jou kinders, dit is mos die voorbeeld wat ek gebruik het, is soos om die klas te verlaat en die kinders alleen daar te los. Dit is geleentheid vir chaos. So sit hom aan, dan kan jou kinders nie chaoties optreen. Ok, goed. So, daar is die document wat ek met julle gaan deel, wat ek vlijtig deurgehardloop het. En jy kan dan enige tyd vraag, maar die document is een document in wording. So hy is dynamisch, hy hou aan groei. Ons sal hom gereeld opdateer en dan aan ons lede beskikbaar maak. Voordat ek nou oorgaan na die vrae en antwoorde toe, ek sien daar is al julle paarkies, gaan ek net vinnig vir julle wys wat kan ek nog share wat jou as onderwijser kan baat. So, as ek kan share, ek gaan eindelijk een screenshot moet neem, want anderstens gaan julle nie kan sien nie. Ek weet nie of julle weet nie, maar Zoom laat nie toe dat een mens enig iets van Zoom screen share nie. Hoekom? Ek weet nie. So die ene keer gaan ek vir julle wys. Share. Ok, so wanneer ek op share klik op die basic optie, dan kan ek my, ek het twee skerms, meeste van julle het net een skerm, so dan kan jy net die skerm share. So wat ook al inhoud op die skerm is, kan ek deel. Dis typies, jy het een PowerPoint les, en nou share jy die les, die kinders hoor jou stem, jy klein videokie van jou is in die hoek, en jy gaan deur die PowerPoint. So jy, dis is een gewone lesaanbieding, ek dink het is fantastisch, dis baie krachtig. Nou gaan ek vinnig vir julle wys, wat se kracht is daar, in die advanced deel. So kom ons kry net eers weer een screenshot van dit. Advanced en copy paste. There we go. Goed. Ok, nou gaan ek met julle net vinnig share wat op onder advanced lê. Mag wees. Geef my, verkeerde skerm. Ok, so onder advanced kan jy net een deel van jou skerm share. Met ander woorde, jy het net een deelkie. Jy wil nou nie die hele ding share nie, want daar kan jy daar sê antwoorde iewers anders dan jy wil nie die kinders wat nou kan sien nie. Of jy kan net die klank share. Jy kan muziek speel. Andersins, as jy muziek speel dier een video, dan tel jou mic die muziek weer op en dan is het een feedback loop en dan begin het raas. So as jy net klank wil speel, dan kan jy dit so doen, of jy kan een visualizer share. En ek dink, een visualizer is vooral vir wiskunde onkrachtig en dan behoort jy jou smartboard se output ook daar te kan share. Omdat dit alles is camera outputs. En al wat jy dit dan verstel, is daar by jou video settings links onder, waar die videokameraakie is. Al wat jy daar dan klik, is jy kies dan die video uitset, wat dan gelever moet word. Ok, goed, so, kom ons kyk of ek alles bespreek het wat ek nou wou, en dan gaan ons oorgaan na die Q&A toe vir die laaste 15 minute.
Okay, die poll is gelaunch. Interessantheid. 759 van julle het dit al geantwoord. En ek kan nou om onmiddellike terugvoer kry van hoe julle voel teenoor sekere van die sake. Okay. So die poll is aan die gang. Okay, so kom ons gesels nou oor die Q&A's en ek gaan nou probeer deur al 59 gaan en ek gaan dit lewendig antwoord, so ek gaan dit so van aangesig tot aangesig antwoord. Kom ons begin bo. Okay, daai het ons geantwoord om die chats te kry. So, hier is 'n vraag oor die e-posadresse ensovoorts wat op die dark web verkoop word. Die vraag is, wat is die dark web? So, die internet waarna toe ek en jy toegang het, is slegs 10% van die hele internet. Daar is 'n hele netwerk onder dit, wat waarop duister goeders gebeur. Maar jy is redelik veilig, ons sal nie jy inligting verkoop nie. En ons het ook so die verstellings gemaak dat iemand anders dit nie kan doen nie. Maar moet nooit in 'n e-pos van 'n onbetroubare bron enigiets klik nie. En as iets ooit te goed klink om waar te wees, dan is dit definitief nie waar nie. Ons sal oorweeg oor opleiding oor Teams. Ek ken iemand wat ons daarmee kan help. So jy hoef nie jou kinders se e-posse te laai nie. Jy kan net vir hulle die skakel stuur of wanneer jy hulle invite, dan kan jy hulle invite by daai meeting schedule gedeelte. Hierdie ene Stephanie vra oor hoe om taal en sovoorts kreatief aan te bied. Ek sal voorstel vir graad 3, ek sal voorstel e-pos vir Marnelda. So dit is marnelda@skole.co.za. Sy is grondslagfase spesialist en sy doen juist reeds sulke goedjies en ek dink sy kan jou help daarmee. Klaas Dojo, ek sal gaan lees oor dit. Ek weet nie wat dit is nie. Werk ons op vraag en antwoord van die chat? Yep. Zoom ID, ek het nie een gestuur nie. Google Hangout werk ook, maar dan moet almal Google accounts hê en Google verkoop definitief mense se data. Dis die beginsel hoe Google geld maak. So die kommer oor die veiligheid van Zoom, dit het ek aangespreek, ons vertrou dit, maar dit is met al daardie verstellings. Maar jy moet onthou, die internet is nie soos jou pa se huis nie. Dit is nie 'n plek wat eindelik veilig is, veral nie as jy oningelig is nie. Want daar is verskriklik baie mense wat 'n sagte teiken soek, en as jy nie ingelig is nie, dan is jy 'n sagte teiken. Maar as jy ingelig is, dan kan eintlik regtig min met jou gebeur, solank jy ook 'n goeie sterk antivirus het. Daarin is geantwoord. Jy kan net 4 mense op jou WhatsApp op 'n slag hanteer, WhatsApp call. Dankie vir die kompliment, dis nou nie 'n vraag nie. So as jy nog nie 'n SAIS-nommer het nie, kan jy, veral die studente, kan nou die SAIS nommer 123456 maak, dan dit is 'n kode vir ons, wat dan weet, hierdie mense se SAIS nommers kom later. So, klankkwaliteit is gewoonlik aan die kant van die ontvanger. So wat Zoom doen is, ek konnekteer tot 'n cloud server, en jy ook. As jou internet swak is, gaan hierdie vir jou baie slegte ervaring wees. So waar ander applikasies is afhanklik van die gasheer se klank. En dit is nie gewens nie. So ek het 'n 10 meg fiber lyn en dit werk lekker. Ek en my skoonsister en my vrou is partykeer al drie op Zoom op een slag. En dit is alright. Kornay vra vir graad 1 en 2 klasse. Ek dink ons kan klein lessies vir die ouers gee om met die kinders te doen. Maar ons wil skermtyd by kleintjies verminder. Split skerm, daar is 'n video op YouTube. Hoe om my skerm te split, so gaan kyk gerus daarna. Of e-pos my as jy nie regkom nie. Jy kan nog steeds die webinar sertifikaat kry aan die einde, as jy die webinar gekyk het. Op die portaal.
Jy mag privaat registreer tot ons vakvereniging, soos jy skool nie wil registreer nie. So die vraag is, is dit eties as net van jou kinders internet toegang het en jou ander nie? So dit is een baie, ek so sê socialistiese vraag, want omdat ons nou een helfte nie kan help nie, nou mag niemand gehelp word nie. Vir my is dit bietjie meer oneties. Ons moet help waar ons kan, oral waar ons kan. En dan die kinders wat nie toegang het tot dit nie, ek bedoel, ek het al onderwijsers gesien wat dan na afloop van krisisse, het sy dit stakings is, of hoe ook al die kinders wat nie bygekom het, nie weens dalk gebrek aan toegang, hoe hulle dan ingespring het om te help. Dit sal onethies wees as jy na afloop van hierdie vulle sê, nee, ek het dit klaar verduidelik, ek gaan julle nie help. Dit sal onethies wees. Maar ek voel ons moet wegbeweeg van die idee, dat ek moet slegs kinders help. Ek kan slegs allemaal help as allemaal gehelp kan word. Maar dit is net my mening. Die vraag is oor een lisensie. Lisensies word aan individue uitgereik. So as die skool een lisensie wil koop, moet hulle een van die persone op die personeel aanstel om dan die lisensie te behartig. Elke persoon wat dan bykom is additionele paar rand. So in ons besigheid is ek enigste met die toegang tot die lisensie. Ek hoop het antwoord daai vraag. So as jy nog nie geregistreer is by ons, gaan jy nog steeds jou sertifikaat en alle goeders kan kry as jy eers oor 'n week kan registreer. Dit baie skole kan nie nou betalings maak nie, so daardie reëlings kan met ons getref word. Jy kan met jou Zoom app kan jy video's maak en dit vir ouers stuur, verseker. Dis een van die kragtige dele van Zoom. Die dokument gaan nie geëpos word nie, want as dit geëpos word, dan gaan julle dit versprei aan almal. Ek wil dit bietjie moeiliker maak. Wat ek wel aan die dokument gaan doen, ek het dit by ongeluk vir 10 mense geëpos, was 'n vingerfout, maar wat ek wel gaan doen, ek gaan dit op die onderwysersportaal laai as hulpbronne. Ek sê net dankie vir my kollegas wat die mense in die chats antwoord. Ek waardeer julle verskriklik baie. Ja, die dokument is slegs beskikbaar vir SOS-lede. En ons gaan dit op die portaal laai. Ek sal in die week een e-pos stuur, sodra my e-pos weer herstel het. Technici kyk daarna. Daar is 3 mense wat elke sekonde e-pos van my afkry. My e-pos is in 'n loop. So ek is baie jammer daarvoor. Julle sal julle my asseblief vergewe. So julle gaan 'n e-pos kry van hoe, wat en waar binnekort. So net vinnig met die screen recorder, laat ek dit sommer vir julle wys. Met die screen recorder, ek het dit skoon vergeet, dit is 'n oulike vraag. Ek kan 'n witbord share en op hierdie witbord kan ek teken en ek kan uitvee. Ek kan prentjies insit, ek kan klomp goedjies doen en dan kan ek dit ook save. So dis soos die witbord in jou klas. So, iemand het gevra as hulle meer as 100 leerders het. So wat ek sou doen is, of ek sou 2 meetings gereël het, of ek sal die meeting record, en dit dan die recording op YouTube vir die ander kinders beskikbaar maak. So, iemand het gevra, ek het gesê, jy moet nie deur Google inskakel nie, jy het nou reeds, hoe kan jy maak? Dit is nie so erg, jy moet dit net nie weer doen nie. Nee, so vir die breakout rooms om te werk hoef almal nie die advanced opsie te hê nie, slegs die host hoef die advanced opsie te hê. Hier is 'n lekker lang vraag. Nicolien de Beer, sal jy daai vraag vir my e-pos? Dis is 'n stywe een. So, Johan Botha vra oor tegniese vakke soos ingenieursgrafika. So, jy het gesien, daai visualizer opsie met die share is daar. So, jy kan byvoorbeeld jou tegniese tekeninge hê en 'n visualizer hê wat dan jou tekeninge wys en dan dit lewendig stream aan jou kinders. En, so, wat Zoom voor voorsiening maak is 'n tweede type kamera. Dit kan of jou foon wees, of 'n visualizer of iets anders, wat jy dan gebruik om dan jou materiaal te deel met jou kinders.
Die link word self gegenereer sodra jy die meeting geskeduleer het. Ja, Monique vra oor, hoekom gebruik ons nie die chat tab en skep groepies met allemaal op jou klas nie? Ek het dit nog nie ondersoek nie, Monique. Sal jy vir my, jy het in die Desmos ook een goeie voorstel gehad. Jy moet my e-post stuur asseblief. Ek hoop ek spreek jou naam uit. Want dit klink vir my of jy net so lekker baie rondspeel soos ons, maar dat jy nog bietjie meer goedjies ontdek het. Deel daai met ons, dat ons dit in 'n Zoom opvolgsessie kan deel. Dit is briljant, dankie Monique. Ja, jy moet 'n lid wees om enige iets anders buiten hierdie lewendige uitsending van ons af te kry. Goed. Ek sou voorstel, Ludwig, dat jy jou eie wagwoord skep, meneer die generiese een van Zoom gebruik nie. Yes, die antwoorde stroom in. Ja, so, ek gaan gauw een van my collega's, kom ons gaan soek gauw, yes, ek hoop ek gaan hulle nie omkant betrap nie. Hugo, is jy hier? Nee, Hugo is nie hier nie. Colette is nie hier nie. Jana. Andrei. Waar is een van my collega's? Ek wil een van julle, wil ek een panelist maak om te vir julle te wys wat ek nou kan doen. Maar ja, jy kan meer as een persoon sigbaar maak op een slag. So as jy wil weet hoe my lid te word, kan jy net 'n e-pos stuur na admin@skole.co.za. Sharnay, die file transfer, die enigste uitdaging vir my is, sit die file transfer aan, maar net vir die host. Want jy wil nie, hierdie kinders moet goeiekies kan rondstuur nie. Maar ja, jy ken jou klas. Kan jy klaslys import? Baie goeie vraag. Ek sal het ondersoek. As die poll nie wil submit nie, is het alright. Daar sal 1063 van julle wat het submit het. So hoe kry mens jou sertifikaat? Ek gaan net vinnig weer wys, iemand vra dit. So as jy jou sertifikaat wil kry, moet jy geregistreerde lid wees en op jou onderwysersportaal ingaan. Dan gaan jy na opleiding. En jy soek vir Zoom opleiding vir onderwysers en jy bespreek. En die bespreek knoppie gaan nie wees vir jou nie. Jy gaan eers in by, jy klik op sien en dan gaan jy in op bespreek. En dan sal ons gaan kyk op die register of was jy in die webinar. Want ons moet vir sy bewys lewer dat jy wel dit bygewoon het. En dan die oomblik wat ons gesê het, yes, jy was daar. Dan gaan lê jou sertifikaat onder hulpbronne, onder sertifikaat. So, hoe stuur jy meeting sonder 'n ID en 'n paswoord? Een van die opsies, wanneer jy nou jou verstellings in die agterkant maak, sê iets soos encrypt paswoord, en dan klik jy op dit. Candice vra, hoeveel onderwysers kan registreer by skole? Almal, asseblief, dit sal gaaf wees. Ons sal jou in kennis stel as daar veranderinge is op die dokument. Ja. Almarie, solank as jy goeie internet connectie het, sal die ding nie sommer uitpom nie. Ek bedoel, ons sit nou hierso vir 'n rukkie en hanteer duisende navrae en nog niks het uitgepom nie. Ek moet net so noem, so die hierdie was 'n beginnersles. Met ander woorde, ek het net getouch op wat Zoom kan doen ensovoorts. Ek sal nou op grond van julle terugvoer bepaal hoe een opvolgsessie sal lyk en hoe julle sal baat by een opvolgsessie. Ek hoop het was sinvol. Ek gaan nie nou afklim nie, ek gaan hierdie vraag nog aan jou antwoord, maar jy is meer as welkom om af te klim. Niks verplig jy nou om verder te bly nie, want die uur is verby. Maar baie dankie. Ek gaan vir nog so 10 minute vraag antwoord. So, hoe skeduleer jy reeks meetings? Met die selfde kode, al wat jy sê is,
Daar is een blokje onder die topic name wat sê recurring meeting. En jy klik op hom, dan gaan hy diezelfde meeting die altijd recur. Maar as hy op een ander tyd geleef gaan wees, sal hy een ander ID nodig het. Dina vraag is het wenslik om die PM ID te gebruik vir meetings. Ek sou sê ja, maar mense hou nie daarvan nie, maar mense hou meer daarvan net om op die link te klik. So, kyk maar wat werk vir jou kinders. Brianna Legrandsie vraag, hoe registreer ek as skool? As jy sukkel, e-pos admin@skole.co.za. So die manier om data so min as moontlik te gebruik, laat al jou kinders hulle video's afsit. Dit help. Daar is soms uitdagings met screen sharing, vooral as jou rekenaar bietjie oud is, want hy gebruik 'n bietjie grafika en bietjie processing power ensovoorts. Ja, andersins die persoon wat gevra het oor daai uitdaging, as hy hak van die screen share, dis maar meeste van die tyd jou eie rekenaar. Roleen Viljoen, as jy moet registreer as 'n skool, ja. As jy skool nog nie geregistreer is nie, dan kan jy vir admin@skole.co.za vra om jou dan die skoolse verteenwoordiger te maak en jy kan dan nog onies bysit. Dit is eintlik ideaal vir ons. So Roleen, dankie. So Carol Venter vra waar kan sy die video weer sien? Ek sal daar 'n e-pos vir julle almal stuur sodra my rekenaar reg is. Roleen, die SOS is meestal net vir skole. Ja, ons bedien skole. Dis ons visie en ons missie. Elaine Pretorius vra oor die kwaliteit van 'n document viewer. As jy 'n goeie foon het, kan jy, en ek weet iPhone kan dit doen, dan kan jy les maak met jou iPhone. Jy kan hom screen share en dan die iPhone se kamera wys wat 'n bietjie beter beeld is. Nikita vir Soltech, om die breakaway rooms te hê, gaan jou $19 'n maand kos. Dan net smoek, ja, so die gratis 1 is vir 40 minute. Ek moet net vir julle noem, as jy 'n video sou maak en jy gaan op die internet en jy soek die app Handbrake, dan kan jy daai video se grootte kleiner maak sodat hy dalk deelbaar is oor WhatsApp ensovoorts. Nadine, mense kan lesse vooraf rekord op Zoom, ja. Ek sien geen rede hoekom nie. Daar is ander beter apps vir dit, maar jy kan dit doen met Zoom en dan op YouTube live, verseker. As nie poll kan submit nie, is dit ok, ek weet nie hoekom dit so sal wees nie. Kom, ons kyk het gegaan. Ok, nee, dit is fijn. So, die video wat jy gelaai het, hoe laai jy hom? Ok, so die vraag is, hoe laai ek 'n Zoom video af? Jy gaan soek op die settings, op die agterkant waar jy verstellings in die agterkant maak, gaan soek jy onder recordings en dan kyk jy waar Zoom op jou rekenaar jou video stoor. En dan gaan al jy dit daar. Daar is 'n spesifieke plekkie vir dit. Jy sal as 'n individu kan registreer, Amelia, jy kies dan net registreer as individu. So almal, julle kan as individu registreer. Hier is 'n goeie vraag, hoe neem ek register? So julle sal sien, ek het julle almal laat register vir hierdie event. En jy kan daai, wanneer jy die meeting schedule, dan tik jy net register. En dan beteken jou kind moet inteken en dan hou hy register. Hy neem 'n register vir die kinders vir julle wat geregistreer het en dan neem 'n register vir julle wat ingeteken het. So Leandrie, is heeltemal moontlik om registers te neem. Bianca, jy kan registreer as 'n student, verseker.
Aan helper toe is, so jy registreer per vakvereniging, en dis R239 per vakvereniging. So die skool is nie geregistreer nie, jy is enkel onderwijzer is geregistreer, die skool betaal vir jou registratie. So as jy ander vakke wil by hê, so iemand wat bijvoorbeeld wetenskap en wiskunde gee, dan sit 'n ekstra R239. Wanneer jy die dokument ontvang het, mag jy hom print, verseker. Ek gaan alles beskikbaar maak na die tyd verlede. So, André, jy 250 graad 5. Met 'n free license gaan jy 3 lesse moet doen. Ja, jy kan om het werk, maar dit gaan 'n bietjie van 'n uitdaging wees. Ek sou vir jou voorstel, André, dat jy eerder video's maak. Ek sou voorstel dat jy eerder video's maak en dan dit met jou kinders deel. Lynette Duplessis, as jy sukkel om in te teken by onderwysers, e-pos vir admin@skole.co.za. So, 100 mense kan op die gratis pakket kyk op Zoom. Dit is nie die beste plan om ooit met jou Facebook-account en enig iets in te teken nie. Google Classroom, ok, dit is die tweede keer wat dit gevra word. Ons sal daarna kyk. Ouers, Quentin, hey Quentin, hoe gaan dit? Ouers kan definitief in teken. Ja, ouers en kinders, ja, verseker. So, Zoom gebruik maximum omtrent 500 megabytes per uur. Dis wat ek nou al gesien het. Hy kan goedkoper, hy kan minder. Maar jou data is uitdaging. Is Zoom beter as Google Meet? Ek sou sê ja, omdat ek nie van Google hou nie. Maar dit is my partydige opinie. As daar meer as 100 kinders in jou graad is, kan jy of 2 meetings maak, maar ek sal julle aanraai om video's te maak, as jy wiskunde gee om te wolkskool. Verseker. Jy kan die ID oor Google Classroom ook gee. Yes, Anna. So as jy skool registreer, as jy registreer vir Zoom, jy registreer as 'n individu, maar jy kan ook die business plan vat, maar is 'n bietjie duurder. Maar as jy registreer by skoolonderwys is by ons as skole, ondersteuningssentrum, dan kan jy al jou onderwysers registreer. Ansi, ek sien jy vra oor leerondersteuningsopvoeders. Ons het nog nie hulpbronne vir hulle nie. Maar dit sal goed wees as jy dalk vir Hugo kan e-pos. Dink ons het al sulke navrae in die verlede gekry, laat dit net op ons lysie is van moontlike areas om te ondersoek. Hoe voel ek oor Google Classroom? Ek gebruik dit nie, maar dit is kragtig. Dit is definitief kragtig. En meeste kinders het 'n Google account, so ja, en is verniet. Engela, ek sou skaak hieroor afgerig het, verseker. Ek self love skaak, so jy share net jou screen. Weet nie wat se app jy gebruik om skaak af te rig nie, maar jy share net jou screen. Jy kan hokkie so afrig, jy kan soveel goed so afrig. Engels home language, Marina, dit kom. Maar ja, ons is nog nie daar nie. Melissa Visser, as jy jou login details wil kry om jou sertifikaat te kry, gaan asseblief na vra vir admin@skole.co.za, sy sal vir jou paswoord kan gee. Nee, jy kort nie al die kinders se e-posadresse nie, jy kan net die link vir hulle share deny of denet. So, die vraag is, hoe invite jy mense soos wat ek julle invite het? Jy maak register 'n vereiste. Dis een van die boksies wat jy moet tik wanneer jy 'n meeting maak. So dan stuur jy, dan gee jy vir jou so 'n URL. Moet net nooit sê URL nie, asseblief, dit gee ouderdom weg. Dan gee jy so 'n URL, en daai URL deel jy met mense.
Is daar enig iets vir die caps? Iemand wat ek kan kontak? Rika, stuur my e-pos, dat ek 100% kan verstaan wat jy bedoel. Adele dan, ja, dit is eindelijk heel eenvoudig. Stuur my so my e-pos, jou vraag, ek sal jou kan help. Annette, die recordfunctie moet op jezelf van wees, Jessie. Jy vang my nou eindelijk vast, hoor. Hy is daar net versteek. Maar ja, hy moet daar wees. Ek het hierdie vraag al geantwoord van IGO. Dit vat matige data. Kyk, ons is bezig om video oor die internet te stream, so dat dit neem data. Dit neem data. Kyk, Zoom word al meer effectief hoe ouer die kind word, want dit vereis bietjie selfgerigte leer. Deel van die nuwe vervlegte leermodelle waaraan ons dink. So, hy sal werk vir graad 6, maar nie ideaal nie. Kontak vir laerskool is maar die beste. Julle kan na die tyd registreer, Elmarie. Nog so 5 minute vraag beantwoord. Janine Wessels, in term van data. Kyk, dit is eigenlijk beter om onbeperkte data te koop. Dit gaan jou goedkoper uitwerk. Ek denk Rijn 5G is nou iets by R600 een maand. Ek bedoel, en dan is het onbeperkt. En in die toekomst gaan dit meer en meer vereis. So ver as jy kan probeer dit promoveer. Andersens moet jy kyk na 500 megabyte per les. Ja, Namibiese onderwysers kan ook een sertifikaat ontvang. Julle is ons bure, ons like julle. Julle moet net geregistreerde lede wees. En julle mag, julle moet, julle kan by ons Volkskool registreer. Kontak net vir volkskool@skole.co.za. Volgens my is Zoom ligter op data as Skype of Teams. Daar het ek al geantwoord. Google Classroom. Kom eens kyk wat ons kan doen daar. Ek het alweer die data gesels. Jy kan Zoom integreer met Moodle. Ja. Is my nog het uitfigure hoe, maar ek weet het is doenbaar. Ek het nou gelees. Ja, jy kan voor die tyd les opneem in dit deel. Sjoe, my oor raak nou seer, oor al die lees was my bril. Ja, Rewai, julle allemaal moet aansluit as julle sertifikate soek. Asseblief. Handleiding is vir al die lede beskikbaar. Sjoe. Ok, die e-post adres vir die grondslagfase, ek gaan hom sommer vir jou tik. marnelda@skole.co.za. Privaat is R409, as jy privaat registreer, of is R239, as jy dier die skool registreer. 40 minute les, sal jy 500 megabyte kos. 500 megabyte kan gaan enig iets tussen R50 en R100. So dit is pricey, ek sal nie data koop per megabyte nie, ek sal dit in groter chunks koop. Daar het ek geantwoord. Graad R, Karen, gesels met marnelda@skole.co.za. Sal die webinar op S-leer ook verskyn? Goeie vraag. Hugo, as jy hoor, kan ons die vraag later bespreek. Janice, as jy nie saam met jou skool geregistreer het nie, dan kan jy net jou skools SOSV kontak en ons kan jou help. Andersens, jy pos net vir admin@skole.co.za. Google account is nie so erg nie, Elisa.
almal wat hierdie webinar bygewoon het, wat registreer, kry sertifikate, en wat hierdie proces gegaan het, almal. Obviously moet jy onderwijzer wees. Die vraag is, moet mens of moet mens nie vir graad R les gee oor Zoom nie? My mening, nee. Maar ons kan vir hulle ouers les gee, wat hulle ouers dan met hulle kan doen. Verstaan? Want ons wil nou juist in hierdie tyd hee, dat daar die interaksie moet wees in gesin, dit is ideaal. Maar Marnelda kan bietjie meer daarover sê, en Marnelda gaan ook een webinar volgende week hou, Marnelda is ons grondslagfase specialist, maar ons wil eindelijk hee, ouders moet die oulike goedjies met die kinders doen. Kind moet die hele tyd voor die skerm sit nie, dit is nie ideaal nie. My kinders hardloop hier buiten rond, en ek hoor hulle elke en dan skree, en ek moet, vermoed julle ook. Ek gaan sommer net hierdie in antwoord, as jy enige aansluiting vra het, kontak vir admin@skole.co.za. Johnny Kamfer, ek onthou jou van Ferum, hoop het gaan goed, hoor jy so, stuur vir admin een e-post, hy sal jou kan help, want daar is dan net een duplikaat. Hoe om een les aan te bied, ek kan dalk vir julle een les aanbied, en allemaal wat wil sien, hoe lyk het om een les aan te bied, is dalk een goeie voorstel. Is ek nog steeds bezig om een skerm te share, ja. Hoeveel mense die sessie bygewoon, dit het gedraai by 1600 en ietsie. Exciting. Ja, Annette, ons gaan, jy gaan tot en met die einde van die jaar een sertifikaat vir die sessie kan kry, omdat ons verstaan hoe die inperking sekere administratieve take van skole een bietjie kniehalter. Die poll is dalk gesluit. O nee, ja, nee, is nie. So as jy nie poll kan submit nie, ek verstaan nie wat die probleem kan wees nie, maar dat is ok. Julle allemaal se video's is af, anonymous attendee, baie slim, jy is een slim internet verbruiker, ek sien. Tarina, ek hou meer van hierdie as Google Classroom. Ok, Cornei, vraag is, is die SOS van toepassing op Engelse skole? So, ons ondersteun Afrikaanse onderwijsers, maak ons ook by wat skole hulle is nie. So ons hulpbron wat ons gee is alles in Afrikaans, maar jy kan dit net vertaal. So dit beteken die helfte van jou werk is reeds gedoen. Eindelijk meer as die helfte van die werk. Groot pleimpie vir die SOS. Dankie Nelmarie. So hoe kry mense dit reg dat jou PC skerm gesien word? Jy klik op die share screen. Julle kan nie, want ek dink ek het afgesit by julle, maar dit is gewoonlik so groen blokkie, maar dit is in my dokument. En dan share jy. Hoe antwoord jy as leder sy hand opsteek? Ok, so jylle, hier is nou string van jylle wat jylle hande opgesteek het. Ek het nou, kom ons kyk, jylle behoort boe te le. So André Baardenhorst, hier is hy. Ek kan hom promote na panelist. Hy het nou sy hand opgesteek en al wat dit dan is, ek gaan sê allow to talk en dan kan hy sy vraagie vraag en ek kan dan sy hand laat sak. Of jy kan het vir hom tik ook. Record jy video's en stuur vir kinders, gaan kyk op skole.co.za, ons het een blog daar oor geskryf, nog al redig oulik, maar ek geloof ons al binnenkort ook een opleiding gee daar oor. Zoom met Google Meet. Ek hou van Zoom. Ek kan dit nie redig vergelyk nie, want ek het dit nog nie vergelyk nie, ek hou net van Zoom. Ok, Gabriel vraag, ek moet asblief vir julle noem, dat jy kan nog steeds syspunte kry, al, dit hoef nie dier ons te wees nie, jy moet dit net self persoonlik gaan submit en sovoorts, dit is waar, maar die sertifikaat en daar goeders is slechts vir ons lede, goed. Ek het daar al geantwoord.
Renet, ja, je kan slechts met die muis teken, maar als je plugin het, behoort dit te werk. Behoort te werk. As jy soos een van die teken devices het. Assesserings, dis 'n goeie vraag, Nadia. Ons hardloop assesserings met deur Volkskool, maar daar is apps wat mense kan gebruik vir assessering. Ek gaan dit nog 'n bietjie verder naslaan en dan kan ons daaroor gesels in 'n hopelik in die nabye toekoms. So ST, waar sien ek wie is allemaal in die meeting? Ek trek 'n report aan die einde van hierdie meeting. Dan kan ek sien wie was allemaal hierso. Die Zoom recording word gebeurde waar jy vir Zoom sê om die recording te beheer. Die verstellings is in die agterkant wat jy dit kan verstel. So Rita, dit gebruik redelik data, ja. Maar dit is video. Marissa, e-pos my, dan kan ons 'n reëling tref oor die dokument. Letty, jy kan die uitnodiging net vir 'n WhatsApp ook, jy hoef dit nie vir hulle te mail nie. Kobus het dit ook gevra. Ja, Rolien, jy kan 'n praktiese kookklas doen. Jy stel net jou kamera op en dan kook jy en jy interact met die mense en jy kan laat hulle vrae vra. Maar vir dit sal ek 'n meeting hê, ek sal 'n meeting kan hou. Kan ek my kamera en monitor split? Ja. Mens kan dit split. Ja, hy save dit outomaties. As jou opnames nie klank het nie, dan beteken dit jy dalk of op die verkeerde faal geklik, klik op die daar's gewoonlik 3-4 faals in 'n recording. Was een met klank, een met net beeld, een met beeld en klank, en dan is die chats daar. So maak seker dit almal geklik, of maak seker dat jou speaker aan is. Deidre, as jou skool nie as 'n keuse opgetel word in die e-pos vir admin@skole.co.za, dan sit ons hom by. Shanay, video's met jou foon te share as dit groot genoeg is via WhatsApp, andersins laat dit maar op YouTube. Ja, die vraag en antwoord is ook na die tyd beskikbaar. So, gaan nie nog van die tyd moet stop. Kinders moet eers Zoom aflaai. Ja, jy kan as jy die betaalde opsie het, of jy het 'n webinar opsie wat $40 'n maand is, dan kan jy live stream na Facebook toe. Susan, dis eintlik 'n baie goeie oplossing, want ek weet baie kinders het Facebook pakkette, waar jy dan onbeperkte Facebook data het, so dan live stream jy hierdie geleentheid, live stream jy Facebook toe. Dit is eintlik 'n baie goeie oplossing. Melissa, in term van die remedierende situasies, ek is nie vertroud daarmee nie. Anandi, dit gaan nie oor of die skool Afrikaans of Engels is nie, dit gaan oor of jy Afrikaans of Engels is. Dis fyn as jy die hele pols toegemaak het. As jy al die vrae geantwoord het, aktiveer die submit knoppie. Okay. Mens kan die poll gebruik vir toetse, ja. Jy kry 'n lys van almal wat na die tyd daar was. Alle lede van alle vakverenigings het toegang tot sertifikate. Ons is besig om hierdie webinars te registreer. Ons weet nog nie hoeveel syspunte sy gaan toeken aan dit nie. Zoom, laat weet jy as daar 'n upgrade is.
Ja, Femke, die school betaalt per onderwijzer. Is een plezier. André, so die school registreert elke individu als een onderwijzer. Elke onderwijzer als individu, sorry voor dat. So wat dit betekent, is die school laai dan al die onderwijzers op sy portaalkie. Maar dat proces kan jullie voor Colette vragen. Zij is ons admin persoon. Dit is colette@skole.co.za. Die Zoom-webinar gaan eerst morgen gelaai word. So hy is nog nie beskikbaar op enige mens nie. Hoe weet je of je school reeds geregistreerd is? Is e-post vir admin@skole.co.za. Die kost is R239 per onderwijzer, per vakvereniging, per jaar. Als je SOSV is, gratis. Als je vraagt oor die SOSV, dis iemand wat bij een school ons vertegenwoordig, dan betaal je niet een lidmaatschap nie. Als je daar die inlichting soek, kan je ook voor admin vragen. Daar heeft vraag ook al geantwoord. Je kan documenten, PowerPoints en iets ook maken met screensharing. Nee, als iemand laat ons kakel sien en net wat levendig is. Ek is baie trots op mense wat technologie aanpak, wat benauwd is. Julle allemaal is braaf en ek haal my hoed af vir julle. Moet nooit dat iemand vir julle sê, julle is dom nie. Moet nooit dom voel nie. As jy in jou 60s iets niets probeer, is jy eindelijk een wonderwerk. Jy sal kan sien by jou klas bygewoon het. Arlene, ons het nog nie hulpbronne vir RTT nie. Dataverbruik het ek al geantwoord. Datagebruik het ek al geantwoord. Jy kan op je WhatsApp groepies die post share, maar jy moet net die kinders oor inkom sê dat hulle dit nie met ander mense deel nie. Jy share, as jy jou ander skerm wil sien, hoef jy net op share te klik. Kyk, ek gaan nog 20 vrae antwoord. Ek het aan 'n meeting ook. Ek het reeds oor data gesels. Kan ek die skyfies uitdruk? Ja, jy kan. Ek het al probeer om vooraf die leerder se video af te sit. Ek dink dit is moontlik. Ek kry net nie die verstelling nie, maar dit moet moontlik wees. Ja, slegs een persoon per skool kan SOSV wees. BL-poste mag en moet registreer asseblief. So die visualizer, wanneer jy jou screen, ek gaan net gebeur screen share, so wanneer jy screen share, by advanced options, is visualizer nummer 3. Goed. Of jy vraag is daar nou? Sorry, goed. Ja, wees ons. Hoe wys jy visuele prentjies van die story? Jy wys dit net so, soos, en toe vat hy sy selfoon. Ons sal weer 'n Zoom opleiding hê. Ek dink dit is 'n goeie voorstel. Ons kan 'n register aftrek aan die agterkant. Daar's 'n hele seksie wat sê reports. Kan jy my e-pos ja, Karin, verseker Johan@skole.co.za. Marike, waar lok mense CPDD punte? Ek is nie seker nie, ons het 'n persoon by ons wat het vir allemaal doen wat aan ons lede is. Mens kan uitnodigings via WhatsApp, SMS, enig iets stuur. Nog 4 vrae.
Jaco, ek weet nie lekker wat jy bedoel met waar laai ons daar die video's af nie. Dis dalk die webinar van hierdie waarvan jy praat. Jy gaan hom net kan sien aan die agterkant op onderwysersportaal. Die seminar vir skoolhoofde is eers oormorgen, maar dit is ook gratis, ja. Drie vrae. Is skoolhoofde oor die SOS ingelig, so ver as wat ons kan? Ons het nog nie elke skool in hierdie land bereik nie, maar ons is amper daar. Nee, dit is R239 per onderwijser. Nog twee vrae. Hego se e-pos is hego@skole.co.za. Ja, Hego is ook die persoon wat jy kan kontak vir rekeningkunde. Hego@skole.co.za. As jy nie seker is of jy skool geregistreer is nie, stuur eers 'n e-pos vir admin@skole.co.za. Andersins kan jy sodra sy dan geantwoord het, dan kan jy en net as 'n individu registreer. OK. Goed, baie dankie julle. Ek het 'n ander vergadering nou. Ek waardeer julle deelname. Daar is 187 bitter einders oor. Julle moet julle dag geniet en ek waardeer dit dat julle hierdie dag saam met my geleer het. Totsiens, my naam is Johan Kokkemer. Geniet julle dag.